Duisende witboere wie se grond jare gelede deur die apartheidsregering onteien is, kan nou ook eise daarvoor indien. Die grond is onteien om die destydse TBVC tuislande en selfregerende gebiede vir swart mense te vestig. 'N grondeise prokureur sê kragtens die wysigingswet op die herstel van grondregte kan witboere of hulle direkte nasate tot 30 Junie 2019 eise indien. Oud-minister Pik Botha is een van die wat het oorweeg om 'n grondeis in te dien by die Departement van Landelike Ontwikkeling en Grondhervorming. Botha se voorouers is jare gelede onteien om onder meer grond beskikbaar te stel vir die stichting van die destydse Transkei, Bophuthatswana, Wenda en Siskei. Die onteiende boere is egter nie naaste by markverwante pryse betaal vir hulle grond nie. Botha sê sy oorweging om te eis is volgens hom nie ongewoon nie, al het hy vir die apartheidsregering gewerk. Ek dink ons vergeet 'n bietjie en veroordeel te maklik almal in die nasionale party in die vroeë 80er jare. En ek en mense soos Barend de Plessis, David de Villiers, Leon Wessels en ander reeds jy weet amper in opstand gekom. Ek was trouwens 'n kandidaat teen Connie Miller en PW Botha. Die staat het die aanvanklike witboere se eise teengestaan omdat hulle van 'n sogenaamde bevoorregte rasgroep kom en dus nie kwalifiseer vir grondhervorming nie. Maar die grondeisehof het die argument verwerp. Volgens 'n prokureur wat in grondeise spesialiseer, kan enig iemand wat 'n direkte afstammeling is van so 'n onteiende plaaseienaar dus nou 'n eis indien. So hulle praat van 11 miljoen hektar en ek kan my indink dat dit etlike duisende eienaars is wat eis kan instel. Dis bo enige twyfel so dat enige persoon het sy swart of wit bevoordeel kan word deur die bepalinge van hierdie wet. Grobbelaar sê geld vir die betaling van suksesvolle grondeise is die departement se grootste probleem en hy voorsien dat dit oor die volgende 5 jaar net gaan vererger. Gerard Pretorius, E-News, Pretoria.